Hulle vra ons nou ons gaan vrede by eet vir Eugene en sy mense en ons volkse gedagdag dit is. Ok, ons gaan nie nou beklei nie. Die AWB bestuur het onderneem aan die politie gekeer dat daar nie is in die lente gaan wees. Ek het nou die onderneem uit gekeer, ons gaan nie beklei nie. Tot na die begrafenis. Ons gaan hierdie ding op ander maniere doen. Ja, recht. Ons gaan die regering doen om te kijk na misdaad. Vir die huis is nou ons kat. Ons kyk met die huis. Dat is alles gesien nie, maar ons gaan nie nou beklei nie. Man muss doch nie auf den Start.